Kom ons maak ons oor toe, dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie vir hierdie pragtige dag. Ons dankie dat ons Goeie Vrydag kan vier. En Here, ons dankie vir wat U vir ons op hierdie dag gedoen het. Here, gee dat ons ook vandag weer die grootsheid van hierdie dag sal beleef, dat ons U nabyheid, U rustigheid en U vrede sal beleef, omdat U reeds vir ons die toorn, die straf en die godsverlatendheid op hierdie dag in die geskiedenis daar aan die kruis verdra het. En Here, daar wil ons ook vanmôre vra, seën ons, gee vir ons die vrede, en gee dat ons ook U nabyheid vanmôre sal beleef. En Here, leer ook vanmôre vir ons die waarheid van U woord. En daarom vra ons ook vanmôre, Here, spreek nou tot ons, want ons die kinders wil graag luister, en ons vra dit en bid dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou goed, ek wil vir ons lees uit Johannes 19. Johannes 19, net die gebeure van die kruisiging daarvan, vers 17 af en verder, maar ek gaan vir ons die res van die hoofstuk ook noem in die preek, maar ek lees vir ons van vers 17 af. En hy, dit is nou Jesus, en hy het sy kruis gedra en uitgegaan na die sogenaamde hoofskedelplek in Hebreëus Golgotha, waar hulle hom gekruisig het en saam met hom twee ander, een aan elke kant en Jesus in die middel. En Pilatus het ook 'n opskrif geskrywe en dit op die kruis gesit, en daar was geskrywe, Jesus die Nasarener, die koning van die Jode. Hierdie opskrif dan het baie van die Jode gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad was. En dit was geskrywe in Hebreëus en Grieks en Latyn. En die owerpriesters van die Jode het vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar dat hy gesê het, ek is die koning van die Jode. Pilatus het geantwoord, wat ek geskryf het, het ek geskrywe. En toe die soldate Jesus gekruisig het, neem hulle sy klere en maak 4 dele vir elke soldate deel, en die onderkleed, maar die onderkleed was sonder naad, van bo af in 1 stuk gewees. En hulle het vir mekaar gesê, laat ons dit nie skeer nie, maar laat ons die lot daaroor werp, wiesin dit sal wees, sodat die skrif vervul sal word wat sê, hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad het hulle die lot gewerp. Dit het die soldate dan gedoen. En by die kruis van Jesus het gestaan sy moeder en sy moeder se suster Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy liefgehad het by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, daar is u seun. Daarop sê hy vir die disipel, dis nou Johannes, daar is jou moeder. En van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierna, omdat hy geweet het dat alles al volbring was, sodat die skrif vervul sou word, het Jesus gesê, ek het dors. En daar het 'n kan vol asyn gestaan, en hulle het 'n spons met asyn gevul en op 'n hisopstingel gesit en aan sy mond gebring. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring, en hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. En dat die liggame nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien dit die voorbereiding was, want die dag van daardie Sabbat was groot, het die Jode Pilatus gevra dat hulle hul bene gebreek kan hê en hulle weggeneem moes word. Die soldate het toegekom en die bene van die eerste gebreek en van die ander een wat saam met hom gekruisig was. Maar toe hulle by Jesus kom en sien dat hy al dood was, het hulle sy bene nie gebreek nie. Maar een van die soldate het 'n spies in sy sy gesteek en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En hy wat dit gesien het dit getuig en sy getuienis is waaragtig. En hy weet dat hy die waarheid spreek, sodat julle kan glo. Dis nou Johannes wat so sê. Want hierdie dinge het gebeur dat die skrif vervul sou word, geen been van hom sal gebreek word nie.
En weer sê 'n ander skrif, hulle sal sien in wie hulle gesteek het. Nou ek wil vir ons net tot daar lees vir oggend. Ek wil vir ons as teksvers vir oggend uitlig vers 30. Dis hierdie vers wat ons gelees het en ek wil hom weer vir ons uitlig, vers 30. En ons lees hier, en toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring, en hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. En dis waaroor Goeie Vrydag gaan, dat Jesus op hierdie dag vir ons gesterf het, maar ook belangrik, ek wil die aandag hier vestig. In die eerste gedeelte lees ons, en toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En dit is baie belangrik vir vanmôre, dit is volbring. Nou ek wil vanmôre begin weer deur te sê, ons leef in 'n duister wêreld, vol oorlog op die oomblik, vol onsekerheid oor allerlei dinge, 'n wêreld wat ons vir mekaar moet erken, soos wat die Bybel dit ook vir ons sê, 'n wêreld in die mag van die bose. Ons sien elke dag mense raak, elke dag meer en meer afvallig van God en van God se woord, en stelselmatig assimileer ons, smelt ons saam met die sondige wêreld, en raak ons deel daarvan, want mense lees nie meer Bybel nie, mense bid nie meer nie, mense gaan nie meer kerk toe nie, en daarom vervlou ons geloof ook stadig maar seker, bietjie vir bietjie, sonder dat ons dit eintlik besef. En dinge waaroor ons vroeër nie getwyfel het nie, Bybelse waarhede en Christelike standpunte waaroor ons vroeër nie gewonder het nie, raak nou ewe skielik vir ons grys areas. Ons wonder nou daaroor en ons begin twyfel daaroor en ons sê maar die res van die wêreld sê dan so, moet dit nie dalk maar so wees nie. En net so, sonder dat ons dit besef, raak ons dan eintlik verkleermannetjies wat gaan sit en saam met die agtergrond van die wêreld insmelt, terwyl ons vergeet dat ons nie van hierdie wêreld is nie, maar slegs in hierdie wêreld is. Die Here Jesus sê dit self. Daar in sy gebed, sy laaste gebed op aarde in die tuin van Getsemane sê hy dit, en hy sê dit ook in Johannes 15, daar in vers 19, ons lees daar, as julle van die wêreld was, sê hy, sou die wêreld sy eiendom lief hê, maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. So ons besef, ons is nie van hierdie wêreld nie, maar slegs in die wêreld. En dit is so, ons vergeet so dikwels dat ons vrygekoop is uit die mag van die bose en die sonde. En ons leef asof ons nog steeds slawe is van die duiwel, slawe van die sonde en slawe van hierdie wêreld. Maar die vraag wat ek vanoggend wil vra is, hoekom is dit so dat ons dit vergeet? Hoekom leef ons en hoekom vervlou ons elke dag in ons geloof? Nou daar's natuurlik baie antwoorde, die Bybel en die wêreld is vol antwoorde. 'n Paar wat ons byvoorbeeld kan noem is, dis as gevolg van 'n gebrek aan kennis, ons lees nie meer Bybel nie, omdat ons nie werk aan ons verhouding met die almagtige drie-enige God nie, ons bid nie meer nie. Ons kan ook sê as gevolg van die sondeval, en as gevolg van ons ongeloof, omdat ons die duiwel glo wanneer hy vir ons sê hy het gewen, en so kan ons aangaan. Maar vanoggend wil ek hê dat ons die aandag moet gee aan 'n spesifieke saak, wat ons spesifiek in Genesis 3 sien, en dit is wat gebeur daar met die eerste mense, Adam en Eva, wanneer hulle ongehoorsaam is in die tuin van Eden, en uiteindelik dan uitgedryf word of uitgeskop word uit die tuin van Eden uit, en die duiwel dan uiteindelik dink dat hy gewen het. So dit kan eintlik hierdie laaste 2 punte wees wat ek genoem het, dat as gevolg van die sondeval, en ook omdat ons die duiwel glo dat hy gewen het. Nou ek wil vanmôre wys op 'n paar gebeure wat Goeie Vrydag dit vir ons uiteindelik weer kom duidelik skets, en deur Goeie Vrydag besef ons weer duidelik wat gebeur het, en uiteindelik dat deur die gebeure van Goeie Vrydag, hoef ons nie die duiwel te glo nie, hoef ons nie slawe van die sondeval en van die sonde te wees nie, maar deur die gebeure van Goeie Vrydag kom herstel Jesus Christus vir ons aan die kruis, en maak hy vir ons Eden, uiteindelik die ewige lewe weer moontlik. Nou, ek wil wys op 'n paar dinge wat die duiwel vir ons laat glo, en dan die teendeel daarvan wys. Nou, die eerste ding waarop ek wil wys, is die duiwel laat vir ons glo dat ons naak is. Nou, in Openbaring 3 vers 18,
waarsku God die gemeente van Laodicea, daar in die 7de brief, dat hulle van hom wit klere moet koop, dat hulle nie naak in die skande voor hom sal staan by die oordeelsdag nie. Nou net nadat Adam en Eva van die boom van die kennis van goed en kwaad geëet het, en die sondeval plaasgevind het, lees ons die volgende daar in Genesis 3 in verse 9 en 10. Ons lees daar, toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? En hy, dis nou die mens, antwoord, ek het u geruis gehoor in die tuin en vergeet en gevrees, want ek is naak, daarom het ek my verberg. En dan weet ons uiteindelik wat die gevolg is, die uiteindelike gevolg van hierdie naaktheid van Adam en Eva, is dat uiteindelik ons is ook naak in ons sonde, maar ons lees daar in Genesis 3 vers 21, en die Here God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaak, en hulle het dit aangetrek. So wat moes gebeur? Die eerste bloed moes vergiet word. God moes diere doodmaak om vir Adam en Eva klere te maak. En net so moes diere doodgemaak word wanneer God die verbond daar in Genesis 15 met Abraham gesluit het. Deel van daardie verbond met Abraham was dat Abraham se nageslag weer 'n beloofde land, 'n tipe van 'n Eden, gegee sal word nadat Adam en Eva weggestuur is uit die tuin van Eden, omdat hulle sondig is en nie meer verder daar kon bly nie. Soos wat Genesis 3 vers 23 en verder vir ons vertel. Maar om vir 'n oomblik terug te kom, net soos wat die diere doodgemaak moes word om vir Adam en Eva klere te gee, en daar ook diere se bloed moes vloei met die verbond van God met Abraham in Genesis 15, weet ons toe daardie verbond met Abraham in Genesis 15 gesluit is, het God vir Abraham aan die slaap gemaak. En God het 2 keer deur daardie voor van die diere se bloed geloop in die vorm van die rokende oond en ook die vorm van die vurige fakkel. En dit het beteken dat as God die verbond sou verbreek, kon Abraham met God maak soos met die diere. Maar omdat God 2 keer deurgeloop het, het dit ook beteken, as Abraham die verbond, of Abraham wat die verteenwoordiger van die mens is, so met ander woorde, as die mens die verbond sou verbreek, kon Abraham nog steeds met God maak, soos met die diere. En die realiteit is, ons verbreek elke dag die verbond van God as gevolg van ons sonde. En daarom het Jesus aan die kruis kom sterf. Daarom is met Jesus se liggaam aan die kruis gemaak, soos met daardie diere. Jesus se liggaam is vir ons gebreek aan die kruis, sodat ons skoon gewas kan word deur sy bloed. En hy het ons ook regverdig gemaak voor God drie enig. En daardie wit kleed van regverdigheid oor ons skouers kom hang, sodat ons die beloofde land wat aan Abraham beloof is, ons ewige lewe, ons Eden uiteindelik eendag kan binnegaan. So wat het uiteindelik hier gebeur? Die duiwel dink hy is in beheer. Hy dink Jesus hang aan die kruis. Jesus sterf naak daar aan die kruis. Maar wat gebeur eintlik? Eintlik is God in beheer. Jesus se sterwe bedek ons met sy liefde. En deur Jesus se sterwe maak hy ons regverdig, sodat hy ons kan beklee met sy regverdigheid, sodat ons weer Eden kan beleef en in die ewige lewe kan ingaan. Die tweede ding wat ons sien en waarop ek wil wys, is uiteindelik die aarde word vervloek. Daar in Genesis 3 vers 17 en 19 lees ons die volgende met die sondeval. En aan die mens het hy gesê, dit is God, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Ook sal dit vir jou dorings en dussels voortbring, en jy sal die plante van die veld eet. In die sweet van jou aangesig sal jy brood eet, totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem, want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. So ja, ons moet vir mekaar sê, ook die aarde is vervloek. As gevolg van die sonde van die mens, is die aarde vervloek. Paulus sê iets daarvan in Romeine 8, daar tussen verse 19 en 20, wanneer hy skryf, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Want die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar terwille van hom wat dit onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny, van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God.
Ons moet onthou, net 'n bietjie vroeër in ons geleesde gedeelte in Johannes 19, lees ons hoe Jesus voor sy kruisiging gemartel word, hoe hy gegeesel word, bespot word, geslaan word, en deel van daardie marteling, daardie lydingsproses wat Jesus voor sy kruisiging deurmaak, is natuurlik ook daardie kroon van dorings wat hulle op sy kop vasgedruk het. In Johannes 19 vers 2 lees ons daarvan, ons lees, en die soldate het 'n kroon van dorings gevleg, en dit op sy kop, en dit op sy hoof gesit, en 'n purperkleed op hom gewerp. Nou, deur die kroon van dorings te dra, wys Jesus dat God drie-enig ook nie van die skepping vergeet het nie, maar dat hy ook die aarde kom verlos het van die vloek van die sondeval. Sy bloed vloei ook as gevolg van die dorings van die aarde, maar ook om die aarde te verlos daarvan. En net soos wat hy die volmaakte eenmalige offerlam homself kom offer het aan die kruis, sodat geen diere verder doodgemaak en geoffer hoef te word nie, vir mense se sondes nie, so kom maak hy ook die skepping en ons vry, en daarom kan ons ook die nuwe aarde met die wederkoms uiteindelik verwag, en sal ons dit ook beerwe. Johannes skryf daarvan in Openbaring 21, in die eerste 2 verse lees ons, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan, en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. So wat gebeur hier? Weer eens, die duiwel dink hy's in beheer. Hy dink die bloed wat uit Jesus se kop uitloop as gevolg van daardie doringkroon sal vir Jesus verblind, dat dit in Jesus se oë sal inloop. Maar dit is juist die bloed van Jesus wat ons kom skoon was, en wat uiteindelik die aarde ook kom vrymaak van die slawerny van die sonde. Dan die derde ding waarop ek wil wys, ons lees ook in Genesis 3, daar in vers 15, van die moederbelofte, hy sal jou in die hakskeen byt. Ons lees daar, en ek sal vyandskap stel, sê God, tussen jou en die vrou, hy sê dit vir die slang, vir die duiwel, en tussen jou saad en haar saad. Hy, dit is nou met 'n hoofletter, hy, Christus, sal jou kop vermorsel, en jy, dis nou die duiwel, sal hom in die hakskeen byt. So ja, ons moet vir mekaar sê, tydens Jesus se kruisiging word die spykers deur Jesus se voete en ook hande gekap om vir Jesus aan die kruis vas te hou. Die slang, die ou duiwel, dink hy het gewen. Hy dink hy het vir Jesus in die hakskeen gebyt, hy dink sy gif is nou in, en hy sien hoe Jesus sterf daar aan die kruis. Hy dink hy het oorwin en hy het gewen. Maar hy vergeet die eerste deel van hierdie moederbelofte van Genesis 3 vers 15. Hy vergeet dat die eerste gedeelte sê, hy sal jou kop vermorsel, want daar aan die kruis verdra Jesus die toorn, die straf en die godsverlatendheid wat die sonde van alle mense van alle tye verdien. Jesus, moet ons ook onthou, doen dit gewillig vir ons, namens ons, in ons plek, sodat ons dit nooit hoef te beleef nie. En dan aan die einde, voor hy sy laaste asem uitblaas, roep hy uit, en dit is ons teksvers vir vanmôre. Kom ons lees weer vers 30 van Johannes 19. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. Ja, Jesus sterf, maar hy roep ook uit, dit is volbring. Dit is volbring beteken, Jesus het gedoen wat nodig was. Jesus het betaal wat God drie-enig geëis het. Hy het oorwin. Ons is nie meer slawe nie, ons is vry. Die voorhangsel is geskeur, ons het toegang tot God. God se heiligheid sal ons nie meer verteer as gevolg van ons sonde nie. Maar Jesus se bloed het ons skoon gewas, en hy het die wit kleed van regverdigheid oor ons skouers gehang. Ons kan nou voor God se aangesig verskyn met die wederkoms. Ons kan nou direk tot God bid. Ons kan nou kerk toe gaan en in tweegesprek met God tydens die erediens wees. So wat het gebeur? Die ou duiwel se plan het alweer misluk. Hy het gedink hy wen, maar Jesus het gewen
en ons vrygemaak deur vir ons in die kruis te sterf. Hy het uitgeroep, dit is volbring, die prys is betaal. En dan ons laaste punt vanoggend vierdens, ons het gesien in Johannes 19 vers 34, dat daar water en bloed uit Jesus se sy gekom het, die soldate met die spies in die sy gesteek het. Weer eens het die duiwel gedink hy wen. Ons moet terugkom vir 'n oomblik. God het vir Adam aan die slaap gemaak, en uit Adam se rib het hy God vir Eva Adam se bruid gemaak. Net soos wat uit die sy van Adam uiteindelik Eva gemaak is sy bruid, net so is die kerk ook die bruid van Christus, en net soos Adam se bruid gebore is uit sy sy, so is die kerk ook gebore uit die water en die bloed wat uit Jesus se sy gekom het. In 1 Johannes 5, in verse 6 tot 8 lees ons, dit is hy met 'n hoofletter, dit is hy met ander woorde Christus, wat deur water en bloed gekom het. Jesus die Christus, nie deur die water alleen nie, maar deur die water en die bloed. En dit is die Gees wat getuig, want die Gees is die waarheid. Want daar is 3 wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hierdie 3 is een. En daar is 3 wat getuig op die aarde, die Gees en die water en die bloed. En die 3 is eensstemmig. En dan net 'n paar verse later, in 1 Johannes 5 vers 11 lees ons, en dit is die getuienis, so waarvan getuig die Vader, die Seun en die Heilige Gees, waarvan getuig die Heilige Gees, die water en die bloed hier op aarde. En dit is die getuienis, sê vers 11, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Sien, die kerk is gebore uit die bloed en die water in Christus se sy, nadat hy gesterf het, soos Eva uit Adam se sy gebore is. Dit gaan, en dit moet ons verstaan, nog altyd oor geloof. Daardie bloed en water wat uit Jesus se sy gekom het, nadat hy gesterf het aan die kruis, is 'n bewys van sy groot liefde. Dit is die bewys dat hy vir ons gesterf het. Die mediese wetenskap vandag het bevestig dat dit die gevolge is van Jesus se bittere lyding daar aan die kruis, hoe hy letterlik versmoor het en sy hart letterlik gebars het vir sy bruid die kerk. Dit is vir ons. En sy disippels was daar. Hy het vir Johannes gesê dat Johannes uiteindelik sy ma vir Maria moet aanneem, en ons het dit gelees dat Johannes vir Maria ingeneem het as sy eie ma. Sy disippels het gesien wat gebeur het. Hulle het ook gesien hoe Jesus op die 3de dag, 3 dae later, weer opgestaan het uit die dood. En hulle het gesien hoe Jesus vir hulle gelei het, en daarom was hulle ook bereid om vir hom te lei tot die dood toe, sodat die kerk vandag daar kan wees. Vandag het ons die voorreg deur die 2 sakramente wat Jesus vir die kerk gegee het, dat ons herinner word hoekom Jesus vir ons gesterf het. Die water by die doop maak ons deel van sy kerk, en daardeur sê ons dat ons ook deel wil word van sy genadeverbond wat hy met Abraham gesluit het van die begin af. En die brood en die wyn van die heilige nagmaal, daardie wyn wat simbool is van Jesus se bloed, wat vir ons gevloei het aan die kruis, en wat ons skoon gewas het, verseker ons dat ons, omdat ons skoon gewas is, die ewige lewe sal hê uit Jesus se genade alleen. So kom ons sluit af. Die duiwel het gedink hy wen, met al hierdie houe. Ek sal jou in die hakskeen byt. Ek kruisig jou. Jy uiteindelik moet drink van die asyn. Jy blaas jou laaste asem uit. Die duiwel het gedink hy wen, want die kroon uiteindelik van die dorings is op jou kop. Die duiwel het gedink hy wen, want Jesus is naak gekruisig, maar uiteindelik kan ons vir mekaar sê, die duiwel het nie gewen nie. Die duiwel dink hy wen, maar die bewyse is daar. Jesus het dood gegaan vir ons, hy het met sy bloed ons sondes afgewas, en die bloed en die water het uit sy uitgekom, en deur hierdie middele het Jesus se kerk uiteindelik ook ontstaan, sodat ons vandag kinders van God kan wees, en deur hierdie middele wat hy vir ons gegee het, word ons geloof ook versterk, sodat ons nie meer die duiwel hoef te glo nie, maar sodat ons kan glo dat Jesus het vir ons oorwin. In 1 Johannes 5 vers 4 lees ons,
Want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. En in Johannes 16 vers 33 sê Jesus, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Amen. Kom ons bid weer saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie vir goeie Vrydag. Here, ons dankie dat ons op hierdie dag weer herinner kan word en weer kan besef, weer in ons geloof versterk kan word en opnuut weer kan glo dat U het die wêreld oorwin. Dat ons nie hoef vas te kyk in die omstandighede van hierdie wêreld nie, maar dat ons kan weet, in en deur Christus is ons ook oorwinnaars. Ons dankie dat U bloed ons skoon gewas het, dat U die kleed van regverdigheid oor ons skouers kom hang het. En Here, gee dat ons daarom nie soos verkleermannetjies sal wees wat insmelt saam met hierdie wêreld nie, dat ons geloof nie sal vervlou nie, maar Here, gee dat ons werklik sal weet dat ons slegs in hierdie wêreld is met 'n doel en dat ons ook tot eer van U naam daardie doel uiteindelik sal uitleef. Here, ons dankie dat ons saam met Jesaja daar in Jesaja 53 vers 5 ook kan getuig, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ja Here, ons dankie dat U ons vrygemaak het van die slawebande, van die sonde, van hierdie wêreld, van die duiwel en van die ewige dood. En Here, gee dat ons dan ook, omdat U vir ons gesterf het, omdat U nie net vir ons gesterf het nie, maar omdat ons ook wag op opstanding Sondag, wat ons ook gaan vier, dat ons van nou af verder dan ook soos vrygekooptes sal leef, wat tot eer van U leef, wat erns maak daarmee om U woord te ken, wat erns maak daarmee om tot U te bid, ons verhouding met U te versterk, en wat erns maak daarmee om alles wat ons doen, te doen tot eer en verheerliking van U naam, want aan U kom toe alle lof en alle eer en alle heerlikheid tot in alle ewigheid. En ons bid dit alles as dit U wil is, in die naam van Jesus Christus. Amen.